Ek weet julle is al nuuskierig om te hoor watter planne wag. Hugo Teer, die artistieke direkteur van die KKNK, sal nou die aap in die mou laat. Die Klein Karoo Nasionale Kunstefees, die moederfees van al die Afrikaanse feeste in Suid-Afrika, vier hierdie jaar heeltyd fees. Met projekte groot en klein en nie net op Oudtshoorn nie. Die KKNK is oral. Vir gehore wag daar 'n spyskaart van vermaak. Aanlyn en soos wat die pandemie ons toelaat om veilig in persoon byeen te kom, ook fisiese vertonings en werkswinkels. Ons staan meer as 40 projekte, produksies en inisiatiewe bekend deur die loop van die jaar. Ons kan alleenlik doen wat ons doen, vermaak bring aan gehore en werk skep in die uitvoerende kunste met die ondersteuning van die publiek, donateurs en borgers. Ons is dankbaar vir julle van wie meeste al vir dekades met ons is en wat ook ons deur hierdie uitdagende tyd ondersteun. Absa, die KKNK se hoofborg, is al vir reeds bykans 2 dekades saam met die fees. En ook in die tyd werk hulle nou met ons saam om 'n verskil te maak in die kunste. Dieselfde geld vir ons stigtersborg Media 24, die Het Jan Maree Nasionale Fonds, die LW Hiemstra Trust, die Nasionale Afrikaanse Theaterinisiatief, NATI, BASA en die Autokafé, dan is daar ook die plaaslike regerings, die Wes-Kaapse regering en die Oudtshoorn munisipaliteit, met wie ons doelgerig saamwerk om ook 'n verskil te maak in die streek. Ook ons nasionale media vennote is soos RSG, Kyknet en VIA, met wie ons al vir jare saamkom. Ons internasionale vennote soos die British Council, die Nederlandse ambassade in Suid-Afrika en die Vlaamse verteenwoordiging in Suid-Afrika. Hierdie tydperk het ook vir ons die geleentheid gegee om te kyk na vaardigheidsontwikkeling en spesiale projekte wat die geleentheid vir groei bied vir beide amateur en professionele deelnemers. Daar is verskeie projekte wat in Oudtshoorn aangebied word. Byvoorbeeld die DICE projek saam met die British Council en ander Britse vennote. Jong leiers in Oudtshoorn het die geleentheid gehad om met jong leiers in Manchester deel te neem aan 'n aanlyn projek. Ons het skryfkursusse wat aangebied word van toneelkuns tot digkuns en die ontwikkeling van storievertelling en die versameling van stories. So word die eerste Textmark Oudtshoorn einde van die maand aangebied met onder andere die ondersteuning van die NIC en hier word tekste en stories van mense van die streek ontwikkel. Ons beoog ook om 'n digbundel te publiseer van voorheen ongepubliseerde digters vanuit die streek met gedigte wat deur werkswinkels ontwikkel is. In Junie verskyn Maskers en Mure, 'n pandemie digbundel met 142 digters se werk. Jy sal binnekort jou bestelling kan plaas op die KKNK se nuwe e-handel platform. Die Revolusie projek brei hierdie jaar nasionaal uit met die Hekel Saam projek. Daar het alreeds meer as 1000 mense geregistreer om saam te hekel en saam te brei. Kyk gerus op ons webtuiste vir meer besonderhede en word deel van 'n hele beweging dis ten bate van 'n goeie doel, die 67 Blankets for Mandela Day. Vir die hele jaar sal die KKNK NATI Studio verskeie meestersklasse aanbied. Die eerste hiervan fokus op regie en ontwerp en word aangebied deur die meester Martinus Basson. Verskeie veteraan ontwerpers en vakmanne in die uitvoerende kunste sal ook betrokke wees. Ons werk ook nou saam met ons internasionale vennote, soos die Vlaamse verteenwoordiging in Suid-Afrika en die Nederlandse ambassade in Suid-Afrika. Een van die projekte is 'n uitbreiding van die bekende teksontwikkelingsprojek Textmark wat die KKNK alreeds vir 6 jaar aanbied. Textmark self vind weer later die jaar by die Baxter Theater plaas in samewerking met NATI. Die nuwe projek heet Textmark en dit is 'n samewerkingsprojek tussen Nederland, en ander die Nederlandse ambassade in Suid-Afrika en dan Suid-Afrika. Die projek sal deelnemers 'n geleentheid gee om nuwe verhoog- en filmtekste te ontwikkel met mentors uit Nederland en Suid-Afrika. Die hele projek word aanlyn aangebied en word volgende maand bekend gestel. Vir ons jonger feesdiere is daar ook projekte waarby hulle sal baat en wat hulle sal vermaak. Een hiervan is natuurlik die aanlyn dramakompetisie Dramaweb SA wat reeds aan die gang is en inskrywings sluit einde van die maand. En dan is daar ook 'n uitbreiding van ons kortom projek
wat laas jaar aangebied is saam met Netwerk 24 en wat hierdie jaar gefokus sal wees op jong mense. Verskeie opwipkonserte word ook in Oudtshoorn en reg oor die land beoog. Natuurlik binne die perke van wat die COVID-19 pandemie ons dit toelaat. Later die jaar werk ons saam met die Kaapstad Opera om La Bohème na Oudtshoorn te bring. En met die hulp van die Rupert Musiekstichting sal daar verskeie klassieke musiekkonserte ook as deel van Kleinkoor Klassiek in Oudtshoorn aangebied word. Dan is daar ook Koenie de Villiers en Dion Meyer wat 'n Karoo Kersfees sal aanbied later in die jaar. Musiek sal volop wees in alle genres, online en as opwipkonserte. Tegnologie word ingespan om kuns in verskeie forme en formate na almal te bring. Op die kassie, op die draadloos, op jou selfoon, op jou rekenaar, musiekkonserte, toneelproduksies, gespreksreekse en allerlei verrassings. Ons stel binnekort die eerste Afrikaanse WhatsApp drama bekend. Ja, jy het reg gehoor, dit is 'n drama op WhatsApp. Jy registreer en jy word soos 'n vlieg teen die muur en word deel van 'n familie se WhatsApp groepie. Alles speel in werklike tyd af. So kyk uit daarvoor en registreer sodra ons dit bekendstel. Die KKNK wat jy hele galery is weer terug met die ondersteuning van Absa en Dieneke van der Walt wat hierdie jaar natuurlik bekroon is met 'n Kijknet Fiesta vir haar kuratorskap van hierdie galery sal dit weer behartig. Daar's verskeie uitstallings wat dwars hierdie jaar aangebied word, so kom besoek en loop rond in hierdie spesiale ervaring van 'n galery. Saam met Bib, 'n nuwe audiobiblioteek wat jy as 'n app kan aflaai, gaan ons vir jou verskeie voorlesings en audiodramas bring. Talle klassieke toneelproduksies wat by die KKNK gedebuteer het, sal ook nou online beskikbaar gemaak word. Ons skop af met Sandra Prinsloo en Rachel Greef se Die Naaimasjien. En oor die volgende paar maande sal jy toegang hê tot produksies soos Willem Anker se Samsa Masjien, Reza de Wet se Awesome, die veelbekroonde Koningin Lee met Antoine Kellerman. En saam met Artlop bring ons vir jou die Kijknet Fiesta prijswenner Queenie Helle. En dan is daar produksies soos Philip Rademeyer se Optrissel met Tinerie van Wyk Loods en Brendan Daniels wat verlede jaar sou open, maar die pandemie het gemaak dat dit op die rak geblei het. So nou kan jy aanlyn dit vir die heel eerste keer sien. Einde van die maand kan almal inskakel vir 'n spesiale ervaring van 'n voorlesing van Neil Coppin se verwerking van William Shakespeare se Hamlet. Dit is 'n eenmalige ervaring en jy moet op die 31ste Mei inskakel om 6:00 die aand. Dit word nie opgeneem nie, dit word nie weer uitgesaai nie. So skakel 6:00 op daai maandag aand in. Maar dit is net die begin, want daar sal ook ander voorlesings van klassieke Suid-Afrikaanse en internasionale werke wees wat volg. Gespreksreekse sal ook volop wees, van aktuele gesprekke, politieke gesprekke, literêre gesprekke, teater- en kunsgesprekke, daar sal iets vir almal wees. Absa sal ook vir aanlyn feesgangers 'n spesiale ruimte skep waar hulle vermaak uit die boonste rakke kan ervaar. Goed, ek dink dit is nou genoeg van my kant af. Daar's nog so baie wat ek julle kan vertel. Maar ek hoop dat die inhoud en die produksies en projekte wat ons aanpak vir hierdie jaar nie net gehore sal kan vermaak nie, maar dat dit ook vir honderde mense in die uitvoerende kunste werk sal skep. Om op hoogte te bly, hou net ons sosiale media en webtuiste dop vir die nuutste nuus en aankondigings oor waar en hoe die KKNK en die kunste hierdie jaar gaan gedei. KKNK oral oor.